Maar vir vanavond, ons sien uit, Johan, vir wat jy met ons gaan deel en wat ons kan leer. En ja, ek sien uit vir die sessie. So kom, terwyl jy so staan, gaan ons bid en dan gaan ons in die avond ingaan. Vader, dankie vir die goedheid en vir die guns. Here, dankie Here dat jy vanavond deur Johan gaan praat. Here, ek bid dat dit wat hy gaan deel in ons harte gaan vasgevang word. En Here, sommer net dankie Here vir wie hy is. Here, dankie dat soos ek met Johan te doen gekry het, Here, hy is altyd dieselfde, selfde temperament, Here, en ek eer u vir dit, Vader. Dankie dat ons vanavond by hom kan leer. Amen. Goeienaand. So hier's 'n paar van julle wat saam met my werk, wat miskien nie gaan saamstem met ek altyd dieselfde temperament het nie. Maar ek probeer. So, is ek iemand wat graag speech en sovoorts? Nee, dis hoe kom ek 'n minor geword het. So wees maar geduldig as ek baie afkyk en probeer by die notas kom. My vrou het my brilie gegee en kies ek gaan mislees. Waarschijnlijk gaan. Ja, maar dan lyk het sleg. Jy allemaal ken my met hierdie ding nie. Ok, so, ek gaan as die oor nie. As dit reg is. So, ek het in 1993 by die myn begin. Ek kreeg so praat hier. Dit gaan sterk wees. Lang jare terug. En ek het eers 'n beurs gehad vir meganiese ingenieur. En een van my vriende se se broer was 'n finale jaar mynbou student gewees en ons was saam met hulle op vakansie gewees en die man het dit baie interessant laat klink. En hy het gesê as jy meganiese ingenieur gaan word, gaan jy verveeld raak. En jy gaan in 'n fabriek moet werk elke dag in 'n gebou sit en jy gaan bore, dis verveelig. En ek het toe Jaggie lag die meganiese ingenieurs hierop. En ek het gegaan vir 'n onderhoud om te sien hoe is dit en toe ons ondergrond was, toe sê die instrukteur vir ons dis net manne wat hier werk. Julle is 'n klomp pissies, ek kan sommer sien nie een van julle gaan dit maak nie. En toe vra ek vir die ou, "Bim, waar kan ons teken?" En dis hoe ek 'n myner geword het, nie uit enigstens kennis oor waaraan ek myself inlaat nie, dit was bloot net 'n uitdaging gewees. En ek het nie gehou daarvan as iemand vir my gesê het, ek se pissie nie. So ek het in 93 begin, as 'n linner official, en eerste ruk 6 maande lang gewerk, en toe technikon toe en toe universiteit toe. Maar ek moet sê, daai eerste ruk, dit was ontnugtering gewees. Ek het op Kloof Eenskag begin, het was Goldfields gewees daai tyd en sy noemnaam was die slagpale gewees. Want om weekliks, maandeliks mense dood te maak op die plek, dit was nie snaaks gewees nie. En ons het gereeld mense gesoek in bumps gewees, klein aardbeemmetjies, ons het bumps genoem, seismic activities. En ek meen, die mense wat Bob Surface geblei het, soos my vrou, toe sy daar aangetrek het, sy sal vir julle sê, hoe is dit, as jy die geritseling oor die sinktakke hoor aankom, en dan stamp jy huis, en dan gaan hy verby. Maar dit is 'n algemene ding, en as jy wil weet, wie was al in 'n goudmyn gewees, as daar enigszins 'n skok is, wat doen 'n goudmyner? Hy kyk hoe laat is dit. Want hy wil weet, hoeveel mense is nou ondergrond, en probeer ek gesê, hoeveel van my mense is miskien blootgestel. En dit is nog steeds so. Daar waar ek nou werk, Teresa skiet gereeld in die middag, en dit is nog steeds 'n gewoonte. As daai skote afglan en hulle skokgolwe kom by ons kantore verby, kyk ons altyd hoe laat is dit, alhoewel dit nou niks beteken nie, want dit is niks met ons uit te waai nie. Ek was ook een keer, die myner self sal weet wat dit beteken, maar ek was op 'n paneel gewees toe die skote afgaan, 4 meter van die vuis af gewees, ek het agter pakke weggekruip, want die myner onder my het nie die blasting token vir my kom gee nie. Ek was laaste en ek moes in die brand steek, en
Hy het nie, hy het besluit, hy steek self van die brand. En daai tyd het ons katoenstokkies gehad, wat jy in die brand steek aan die onderkant, en dan het hy 'n uur of 90 minuut, of wat ek al, wat hy nou starig aan brand, voordat hy jou vuis afsit, en dan liggies, klappie skote, elke 2-3 sekondes klappe skoot. Dis nie soos vandag, wat binne 'n millisekond amper die hele vuis afgaan nie. En ek het op die vuis afgestap, en ek het ietsie begin ruik, wat vir my ruik na katoen. Ek ken hy reek. Toe stap ek net die ry agter die pakke af, en toe ek net voor die galie kom, waar ek moes inklim om na die vuis toe te stap, so 4 meter weg, toe begin die galie klasse skoot te klap. Toe weet ek, hier sit ek nou. Sit so met die ore toe, probeer jou nek toe maak, want soos wat die skoot afgaan, hy gooi klip, en het is net stof, jy kan amper niks meer sien nie. En jy bid nogal hard, want jy het al baie stories gehoor van dit. En soos wat het was daai tyd, toe ek op Syfus kom, het die mynkaptein was nog daar gewees, en ek sê vir hom, wat het gebeur? Hy sê vir my, Boeta, het jy als in die brand gesteek? Ek sê, ja oom, hy sê, nou gaan huis toe. En dis dit. Vandag werk het nou bietjie anders. ek dink die goudmyn is nog steeds 'n plek wat ou nie wil wees nie. Ek was 3 keer op 'n stretcher uitgedra vir het uitputting, wat jy in die middag 'n drip kry, net so dat jy weer kan jou bewussyn amper kry, helemaal flauw geval, maar die volgende dag is het van jou verwag, jy myn weer, want dit is wat manne doen, jy is nie een pissie mos. Een myner was, my heel eerste dag ondergrond, het ek geleer jou ego, en dit wat jy nogal dink van jouself, is, kan nogal in jou pad kom. Ek was net uit die universiteit uit gewees, en ek het net my belasting ticket gekry, en ek het gedink, ek is hier nogal room, want ek meen, jy is nie een normale myner, jy is een graduate, jy moet ons nou weet wat aangaan. En my eerste dag toe ek die kontrak gekry het om te myn, toe sê ek vir die spannetjie mense wat voor my sit, ek wil nie stories sê nie, ek probeer die discipline vastle en ek sê vir hulle, julle sal doen wat ek vir julle sê en niks anders nie. En van die mense wat saam my werk mag al gehoor het. En die spannetjie besluit toe, nee, maar dis reg, hulle gaan vir my luister, hulle gaan precies doen wat ek vir hulle sê en niks meer nie, niks minder nie, as ek vir hulle iets sê om te doen, dan sal hulle dit doen. En ek dag aanvankelijk, nee, maar hierdie story werk vir my. En ek sê vir hulle, is reg, kom, en hulle staan op en ons stap. Ek sê baar hier so, dan baar hulle. Nou, baaring is jy die koevoet vat en jy probeer die losklippe afval. En as ek klaar is, dan staan hulle en wacht hulle. Sê ek, maar kom, dan stap hulle en as ek stop, dan stop hulle. En as ek een gat merk en ek sê boor hier so, dan boor hy net daar een gat en dan wacht hulle vir volgende instructie. En as ek sê grawe gat en dan grawe hulle gat vir die stok en dan sit hulle net daar een stok in. Hulle doen niks anders nie. En ons het nie gedoen wat ons moes die dag nie. Ons het nie geblaas nie en die mynkaptein was nie beïndruk met hierdie graduate wat nie kan myn nie. En die volgende oggend toe sê die winch driver, hy was my safety rep gewees. Sy naam was Whitey, hy was toe nou aan die einde een van my beste vriende gewees. Toe sê hy vir my, uitgesien ek het probeer, maar as ek hom toelaat, dan sal hy my leer om te myn. En toe sê ek vir my, maar reg Boeta, ek het gesien, ek het bietjie kort gekom. En toe leer 'n winch driver my om te myn. Ek het nie by iemand anders geleer nie, en die man het nie naaste my die geletterdheid gehad, wat ek gehad het op die stadium nie, maar hy het die kennis gehad. En ek dink wat belangrik uit dit uit is, dat ons baie keer in 'n pos kom, wat jy leierskap posisie is, daar is my eerste leer daarvan, wat jy veronderstel is om alles te wees. Jy moet alles weet, jy moet alles wees, jy moet vir die mense kan alles beteken, maar jy kan nie, want jy is beteken net nie in staat daarvoor nie, maar jou mense weet wat om te doen. En as jy die kennis kan kry van jou mense, en dit kan harnas, want dit is wat die man in die leierskap doen, en die vrou, jy harnas die energie en die passie en die kennis van die mense wat vir jou werk. En daardoor is jy sukses, nie op 'n ander manier nie.
Nu moet ik kijken, waar was ik? Daar is die brille. So, ons het in Glenhavie gewerk. Toe ek, voordat die jaar voor ons getrouw het, het ek in die woonstalle geblei. En het is een close-knit gemeenskap. As julle nie weet waar Glenhavie is nie, ek dink nie eers hy is op een plan nie, maar is daar aan die kant Galtonville. Ek kan onthou, een saterdagoggend het ek my paycheck gaan cash, dis wat daai tyd nog gedoen was. Toe die vroukie agter die toonbank, Tannie, toe vra sy vir my, waar bly ek? Sê ek, nee Tannie, ek bly daar aan die woonstel. Sy sê, is dit jy wat nie gordyne het nie? Ek sê, ja Tannie, ek het nie gordyne nie. Sy sê, maar sy het 'n dogter, wat baie goed gordyne maak. As ek wil, dan sal sy haar dogter oorstuur, om vir my gordyne te kom maak. Maar ek het jou nie gevat op daai ene. So Glenhavie was 'n plek wat jy jou vrou invat wat in Pretoria groot geword het en sy het haarself aan die slaap gehuil die eerste aand. Letterlik. Sy kon nie glo ek het haar uit Pretoria uit soontoe gevat nie, want dit is 'n plek waar die huise allemaal dieselfde lyk. Elke tweede huis lyk dan anders, maar hy lyk soos die huis twee huise voor hom af. Oogiesstraat tussen die heining, so jy kan 10, 12 huise ver sien wie se kinders snotneuse rondloop en wie nie karre was nie en alles. En ons moes ook die bure se kinders oppas, jy gereeld. Tannie kan ons kom speel, baie gehoor. Die bure se honde kos gee, want hulle het nie hulle honde kos gegee, en anders te vrekkie honde. En waar jy en jou buurman gelyk uitstap by die voordeur partykeer, dan kom groot die hond jou, want hy het nie 'n saak met sy baas nie. Ook gesien waar honde fisies goed probeer van die teerpad af eet met hulle voortande, want dit is maar net die omgewing wat hulle was. Daar's twee pandjieswinkels, twee drankwinkels en 'n leë kerk gewees, want soos wat dit met baie myngemeenskappe is in die laar plekke, in die middel van die maand gaan verkoop hulle meubels vir drank, en as hulle goeie bonus gekry, dan gaan koop hulle die meubels weer terug, net om het weer te verkoop in die middel van volgende maand. Ja, so ek dink daar op Kloof het ek ook die eerste keer met dooies te doen gehad ondergrond. En vinnig gesien hoe dit nogal 'n man se lewe kan inpak as jy met mense uitgrawe en dooie mense op surface bring en jy kan die drama sien kom. Deesdae is dit meer erger as daai tyd. Ek het 'n paar stories wat miskien nie gepas is vir die gehoor deesdae nie. Maar al as jy by Schafsinkers was, dan hoor en sien jy nogal snaakse goed. So, in 2002 het ons Christenburg toe gekom en koud gekry ondergrond, want as jy van die goudmyn afkom die kant toe, dan is dit vir jou warm. En vir 'n lang tydperk moes ek met 'n trui ondergrond rondloop, want dit was net nie vir my selfde nie. Ook nogal groot gestrik, want as jy van daai kant af die kant toe kom, kan jy nie glo dat daar so min bestitting ondergrond is nie. Dit was ook 'n eye-opener. Ek het myself opgewerk in 2008. Het ek Impala toe gegaan na daai ekonomiese downturn wat ons gehad het. En ek het regtig lekker gewerk. Ek het goed ingepas met die kultuur daarso, dit was nie Anglo nie, al was baie minder retype gewees, so ek kon rarig gedoen het wat jy wou, dit was baie lekker, tot hulle my gefire het. Jy word my stories versprei nie nou. So ek was gevra om 'n voorsitter te wees vir 'n sexual harassment saak, wat een van my skoolbase aangekla was voor, en ek het die saak gedoen, en ek het hom onskuldig gevind, want ek het geglooi was. En daar was 42 dames op daai stadium op die skag gewees, en hulle allemaal het gestruik, en gesê, hulle kan nou vir my en die HR, en allemaal glad nie meer vertrou nie. My GM op daai stadium het toe gereken, hy moet die vrede bewaar, en hy moet nou ietsie daaromtrent doen, net om te wys dat hy saamstem, en die dames moet terug gaan werk toe.
En toe hy die counseling saak vir my bring, so sê hy gaan my nou aankla, omdat ek die vertrouwensbreek tussen ons en die mense veroorsaak het, toe sê ek vir hom, terwyl ek die papier opvrommel en vir hom teruggooi, dat hy dit in sy gat kan opdruk. Hy kan dit in sy Ali opdruk. Ek het vinnig geleer dat dit nie een manier is hoe jy met jou baas praat nie. Want een maand daarna is ek by die huis met die boksie. Soos wat julle op die TV sien, as jy mense sien wat gefire is met die boksie en een paar gooitjies in die lineaal wat uitsteek, dit was ek gewees. Ek het toe vrede gemaakt met die ou na die tyd en vir hom gaan verskoning vra, nie om my werk terug te kry nie, maar om introspeksie te doen, want dit was nie reg gewees nie. En as ek kan vir jou 20 maniere gee hoe ek het moes eerder aan gehanteer het, en ek glo enige van hulle sou gewerk het sonder om my werk te verloor, en dat hy nie moes doen wat hy gevoel het, hy moes nie. Maar op daai stadium het ek gedink, dit was goed om vir hom te sê, hy moet dit in sy Ali opdruk. Ons het toe, miskien moet ek verduidelik, in daai proces het, dit was 'n moeilike maand gewees, ek het vir my vrou gesê, as nie een kans dat hulle my kan fire nie, want ek het niks verkeerd gedoen nie, maar dit het toe nou een racisme en een insubordination, en ek weet nie wat als geword nie. Die Heer het vir my 2 keer in die droom gewys, dat hulle my gaan fire, en ek was heeltemal rustig, dit is wat gaan gebeur, so ek het nie eens hoop gehad nie, dit was net, ons moet nou deur die proces kom. En in die selfde tydperk, een week voor die tyd, het die Heere vir my vrou ook een droom gegee. En in die droom het hy vaak gesê, hy gaan alles herstel. En hy gaan ons mure herbou en dit is seker helemaal nog 20 minuut story van precies die drome wat ons albei gehad het. Maar die Heere het vir haar ook gesê, moet nie jy worry nie, want hy gaan dit herstel en dit gaan beter lyk na die tyd. Wat ons op daai stadium nie gesien het nie, want die enigste plek waar ek toe kon werk kry was by kontrakteure, so vir, dink, 6-7 jaar het ek toe by kontrakteure gewerk. TWP op daai stadium was 'n groot kontrakteur gewees en ek het vir hulle gewerk, maar ek het op, Kopano ouens gewees, maak die saak nie, ek het by 'n ander kontrakteermaatskappy gewerk en 'n ander ou het my betaal by Lonmin se mense op daai stadium. En toe na die Lonmin massacre is Lonmin heeltemal in 'n posisie wat min mense nog kon werk op daai stadium, al die kontrakteure is gevra om te laat gaan. So toe kry ek werk by Shelf Sinkers op Impala. En Jaco het ook langsam met Shelf Sinkers gewerk, is waar ek en hy mekaar beter leer ken het. En daai is 'n spesie op hulle eie. Ek het toe vir 'n paar jaar saam met hulle gewerk op 16skag en toe Leeukop toe gewees, daar gaan sink, en van daar af by Avenge gaan werk, wat ook skagte gesink het, en daar kan ek 'n dag spandeer om vir julle te vertel, hoe is Shelf Sinker mense. Hulle is 'n kultuur heeltemal op hulle eie, rowwe mense, maar as jy in die kultuur inkom en hulle het jou aanvaar, is daar geen mens wat meer loyaal is as die mense nie. So as jy ooit 'n Shelf Sinker sien, weet dit is 'n eksklusiewe klub. Min mense kom maar in. Maar as jy eers in is, en jy die mense gesien agter dit wat jy sien, hulle is beautiful mense hoor. Grof, maar hulle is beautiful. In 2018 het ons op 'n besluit gekom, ons moes doelbewuste besluit maak. Op daai stadium het ek op 'n goeie dag so 300 tot 400 kilo's gery vir werk, om nog steeds 8-9 ure werk in te kry en by die huis te slaap. Dit net ons probeer. My vrou het vir my ultimatum gegee en gesê, hierdie storie gaan nie vlieg nie, want sy maak die kinders op eie groot. En ek moes kies, want ek het my werk rarig geniet. Ek het 'n paar sinkprojekte gehad onder my en 'n paar 2 groot oopgroef projekte ook gehad wat gewerk het. En sy het vir my eenvoudig gesê, as ons op hierdie pad aangaan, gaan ek my werk een kant moet doen, want sy
dis klaar. Ons moet nou 'n besluit maak. En ek moes bedank aan 'n werksoek en ek moes 'n hele paar stappe terugvat tot waar ek toe by Kusileka begin het as 'n mine manager. Maar die Here was goed, want die Here het gesê hy gaan die muur herstel. En in 18 maande het ek my eerste verhoging gekry en in nog 18 maande my tweede een. So ek weet nie wat middelvolgende jaar gaan gebeur nie, maar ons kyk maar. Maar die Here het verseker die mure kom herstel. En nou kyk ek na die ou Lonmin. Wat nou ons Marikana se gedeelte genoem word. Dink ek het hier geskip. Sorry. Dis hoekom ek myne nie preek nie. So my pa en my maat geskei toe ek 3 jaar oud was. So ek het baie min invloed en leiding van my pa afgekry. Maar wat die Here goed gedoen het, is hy het mentors oor my pad gebring. En ek dink ons allemaal is in 'n posisie om mentors te noem. En op skool het ek vooral 2 gehad, Pieter Loos, die oom is dood, Chris de Wet, hy is ook al dood. By die werk het ek, Rudy Rudolf was my eerste mentor by die werk gewees, Fred Ungerer, ek weet nie of julle van hom ken nie, hy is eister, en Jaapie de Tooi by die kontrakteure. En as ek moet saamvat wat hierdie mense my geleer het, kan ek het in 2 saamvat. En dit is dat niks wat jy wil bereik wat iets gaan beteken nie, kan jy doen op jy eie nie. Alles wat jy wil doen in hierdie lewe, moet jy deur mense doen. En jy het mense nodig daarvoor. Jy het mense nodig om jou te volg, te glo in jou en te wil weet wat jy in jou visie wat jy het. En dan die tweede wat ek dink net so belangrik is soos dit is, dat mense glad nie omgee wat jy weet, tot hulle weet wat jy omgee nie, as dit sin maak. Weer sê, mense gee nie om wat jy weet, tot hulle weet wat jy omgee nie. So jy moet daai platform hê, vanaf te praat, dat mense weet, jy gee actually om vir waar jy in hulle op pad is, jy gee om vir die persoon, en hy is nie net 'n nommer nie. Ek het al baie keer vir my mense gesê, ek's lief vir julle. Nie om snaaks te wees nie, maar jy moet omgee vir jou mense. En ek dink dit is wat jou suksesvol maak. Ek dink Ewert is een van hulle, wat ek moet sê, hy doen ook goed daar waar hy is. En het is lekker om te sien as sy mense opkyk na hom. Soos ek gesê het, my eerste ou wat my geleer het om te myn is 'n winch driver gewees. Ek het hom ook gehelp later om 'n myner te word, wat hy baie goed gedoen het om beter te sorg vir sy familie. En ek dink ek het ook, soos meeste van julle wat in die mynbou is, gesien ook hoe om dinge nie te doen nie. En ek dink as ek moet vra vir voorbeelde, dink ek sal ons nogal 'n groot gedeelte van die aand kan sit en voorbeelde van gee van hoe om nie te maak nie. Vooral in die mynbou. En ek dink een groot deel van dit het veroorsaak dat ons redelike stigma het oor mense en die mynbou in 'n geheel. So as ons moet gaan, wat moet jy wees en hoe moet jy wees om suksesvol te wees? Nie net vir jouself nie, maar ook vir God. Want ek dink ons moet nog steeds, jy is nie daar vir jouself nie. En as jy die Here se seën op jou lewe wil wees, moet jy vir hom iets kan beteken. 3 goed, ek denk, jy moet lief wees vir mense, jy moet nie oordeel nie, en jy moet nie kan buig nie. En ek kon nie rarig vir jou sê wat een is eerste en wat een is tweede nie, maar al 3 is vir my baie belangrik, om lief te wees vir mense, nie te oordeel nie, en jy moet nie kan buig nie. So ek moes leer om vir mense lief te wees, dit het nie natuurlijk gekom nie. En dit was nogal 'n proses wat ek dink seker eers in die laaste 10 jaar begin reg kry het. Want as jy kyk na wat mense doen, wat hulle sê, wat hulle doen met diere, hulle mense wat hulle veronderstel is om te gee en nie die natuur, dan is dit nogal maklik om te dink dat jy beter is as die ou langs jou.
Maar as ons op so'n punt kom, dan begin jy oordeel. En sodra jy begin oordeel, dan begin jy God se werk doen. Want nou is jy God, jy is mos nou die ou wat oordeel. En as jy in so'n posisie kom, dink ek is dit baie gevaarlik, want dan begin hoogmoed oorvat. En jy elimineer jouself dat God nie meer kan werk deur jou en in jou ook nie. So elke persoon het 'n story. Hy het 'n lewe, hy het waarde en hy verdien liefde en 'n kans en 'n geduld. En ek dink julle kan saamstem, elke een van ons sien die lewe verskillend as die ou langs jou. En het is net eenvoudig omdat hy in 'n ander plek groot geword het. Hy is in 'n ander huis gebore, hy het ander ervarings as ons, en as ons begin oordeel, dan verloor jy die kans om die persoon agter dit wat jy sien te kan ontmoet. En dit is die uitdaging om nie te oordeel nie, om te dink jy is beter as die ander ou, want dan gaan jy nooit die persoon kan leer ken nie. En God sal nie kan deur jou werk as jy nie die persoon kan sien nie. So ek dink soos enige ander mens moet ek ook baie foute uitwys, en dit is 'n groot deel van ou se werk by die myn om foute uit te wys. Ek dink hoe verder jy opgaan, split dit tussen jou visie gee, waarheen gaan ons, wat's reg, wat's verkeerd, foute uitwys heeltyd. En dit is nie lekker nie, maar ek dink dit is ook iets wat nie gelos moet word nie. Want as dit gelos word, word dit net al erger. Maar ek dink daar's 'n manier om dit te doen. En ek dink nie ek het dit altyd reg nie. En ek probeer maar altyd dit reg doen. Maar 'n mens moet die probleem met die persoon skei. So jy moet nie die probleem koppel aan 'n persoon se identiteit nie, aan sy persoonlikheid nie. Jy moet fokus op dit wat fout is in die gedrag. En 'n sleutelding vir dit is om te praat van oor daai wat jy nou daar gedoen het, is nie aanvaarbaar in ons kultuur nie. Hier waar ons nou is, is dit nie wat ons doen nie. Maar as jy sê, hoor, jy is 'n sleg mens, en die myn kan nou ander taal gebruik, miskien, maar dan kom jy nie by 'n punt uit wat jy die persoon gaan kan hou nie. Jy gaan nie die persoon positief hou nie. Daai ou gaan jou begin sien as die probleem, en hy gaan nie wil leer nie. En jy gaan nie deur toemaak. So spreek die probleem aan, en nie die mens nie. Ek dink daai is nogal 'n sleutel gewees. So het Jesus omgegee vir mense, oor hoe hulle voel. Ek dink ons allemaal kan sê dat Jesus was liefde, hy is liefde. En hy het ook vir die fariseers gesê, hy is die, siek mense het 'n dokter nodig, nie gesondes nie. Maar ek dink 'n goeie voorbeeld waar Jesus gestop het en geerken het waar mense seer gekry het, waar hulle fisies in hulle self gehuil het, was toe Lazarus dood was. Hy het geweet hy gaan hom opwek, maar Jesus het nog steeds gestop en hy het saam met hulle sleg gevoel oor wat gebeur het. En hy het nie daar aangekom en gesê, hy stop die gehuil, ek gaan hom nou wakker maak nie. Maar hy het gestop en hy het geerken hoe die mense gevoel het voordat hy vir Lazarus uitgeroep het. So dit moet wys dat Jesus baie erg is oor ons gevoelens. En ek dink dit is ons myners uitdaging, daai gevoelens, want dit is 'n harde plek. So as ons moet Jesus wees vir die mense om ons, ek dink nie net in die myne, maar oral waar ons gaan, moet ons hulle gevoelens kan raak sien, ons moet die mens kan raak sien, en ons moet die dokter of Jesus kan wees vir hulle. En ek dink jy moet bid dat God die mens vir jou kan wys agter dit wat jy sien. En ek dink baie keer gaan jy, nie baie nie, oor die algemeen gaan jy verras wees oor wat jy sien, as jy verby kyk oor dit, hoe die mens aantrek, en hoe hy loop en hoe hy praat, as jy nie mee oordeel nie. So waarmee het die ou te doen in die myn? Ek en Diana het probeer uit al die verkeerde goeders wat die ou kan sien, en wel, hier is 'n paar hoofdtrekke: drank, vuiltaal, rasisme, pornografie, groepsdruk, korrupsie, oneerlikheid, diefstal, en jy kan nog lank aangaan, want alles wat jy aan kan dink, dit is daar. Ek kan miskien twee voorbeelde vinnig genoem.
Toe ek by 'n projek begin het, as 'n kontrakbestuurder was die ek het saam met 'n ander projekbestuurder en 'n skeduleerder gewerk en elke oggend het ons in hierdie ou se kantoor by mekaar gekom en dan moes ons bespreek waar is ons en wat gaan gedoen word ensovoorts. En die twee kerels het 'n gewoonte gehad in die oggend as hulle daar aankom, dan kyk hulle eers 'n bietjie pornografie. So dan sit ek daar met my rekenaar en die twee kerels kyk hierso wat doen hulle, kyk hierso, kyk hierso. Kom kyk hierso. Nee, gaan nie daar daai goed kyk nie. Maar dan sien hulle teenwoordigheid heeltyd. En oor 'n tyd lank dan kom hulle agter is like hierdie werk nie lekker nie. So miskien moet ons dit nie nou doen waar hy is nie. Ek kom dan nou terug na daai punt toe. Die eerste keer toe ek afgelos het as 'n mynkaptein het ek dink daai selfde middag wat ek my aanstelling geteken het, een van die kontrakteure wat vir ons gewerk het in daai projek na my toe gekom en vir my gesê, hoorie, hulle wil net weet of hulle my en my gesin kan uitvat vir 'n naweek. En as jy jonk is, jy het nie baie geld om uit te gaan nie, dan klink dit eers like hierdie ouens wil ons stiek vir 'n naweek. Hoe fout kan dit wees? Is dit verkeerd? Maar dit is hoe jy jou siel verkoop met klein goedjies. Want ek dink nie enige iemand wat 'n moordenaar is besluit een oggend, hy staan op om 'n moordenaar te word nie. Dit begin deur 'n hond te skop iewers. Dit begin deur rebellie, dit begin met alkohol, dit begin met hierdie en dan raak dit al hoe meer en meer en meer. En ek dink wat belangrik is vir nie net ons myners nie, maar vir enige iemand is om ek dink jy moet jou oorlog buite jou mure beklei. Ek dink 'n goeie voorbeeld is in die Bybelse tyd was die al die stede het mure omgehad. En solank jy die vyand kon buite hou, dan kon die mense met hulle daaglikse lewens tot 'n redelike mate kon aangaan. Maar as daai mure oop is of daai deur oop is en een van daai vyande kom in, dan is die stad nie gebou vir beklei binne in nie. Die stad is gebou om te beklei buite. En dis waar jy jou vyand moet los. Jy moet hom buite hou, want dan kan jy met hom beklei. Maar sodra jy daai deur oopmaak, sodra 'n kontrakteur vir jou sê, of enige iemand, hoorie, kom ons gaan weg vir naweek, ons betaal daarvoor. Of kom ons gaan eet uit, ons sal betaal. Is dit wanneer jy daai deur oopmaak. Al is dit 'n klein deurtjie, maar jy maak daai deur oop. En as daar eers probleme aan die binnekant is, is dit baie moeilik om uit te dryf en die deure weer toe te maak. Maak dit sin? Oké. Okay. Hoi. Wat is dit klaar is? Ja, ek dink afhangend seker van wat die gemors is wat jy jouself bevind. Ek dink ons sê dit ook vir ons mense in terme van veiligheid waar jy die supervisors probeer kry om hulle kom ek begin so. As jy kyk na waar ons probleme vandaan kom, is dit baie keer die supervisie wat goed toelaat en hulle begin deel raak van die crews en hulle sien hulle nie self as deel van die bestuur nie. Wat hulle goed toelaat en mense toelaat om onveilig te werk. Nou om daai ding reg te kry, probeer ons sy ouens train en coach dat jy actually moet voor die mense gaan staan wie jy ten aangekom het en jy moet vir hulle sê ek was deel van die probleem. Hierdie en hierdie het ons toegelaat en ek het julle gefail, as ek kan sê. Ek het nie my werk reg gedoen nie. En ek is jammer daaroor. Want ek sien, as ek dit toelaat, gaan dit gebeur en dis precies waar ons nou is. So ek commit myself aan julle om die leier te wees wat julle verdien om te hê. So van hier af vorentoe is dit wat ek gaan toelaat. En ek verwag van julle om saam met my te kom. So kan ons saam hierdie pad regmaak vorentoe, want ek gaan nie meer buig en die verkeerde goed toelaat nie. En dis die eerste stap, om te erken wat was fout. En ek dink as jy in kriminele goed betrokke raak, is nie altyd maklik om dan erkenning te gee van wat fout was nie, want dan is ouens soos François op jou. En dan raak het moeilik ook. Maar ek dink as jy droog gemaak het, is die eenvoudigste ding, soos as iemand vir jou kom sê, hoorie, kom ons gaan uit vir 'n naweek, en die ou kom na die tyd na jou toe en sê, hoorie,
ek soek nou hierdie, want jy het vir my, ons het jou uitgevat vir 'n naweek, want dit is altyd wat kom daarna. Om te sê, hoor jy, ek het droog gemaak, en dit sal nie weer gebeur nie. En dan miskien om met jou bestuurder te gaan praat daaroor en te hoor of jy een oor kan kry, iemand wat saam met jou kan staan, en om dit deur te vat, maar jy gaan een streep moet trek. So, is dit dan belangrik om jouself te verwyder van mense wat sondig? Nee, want jy gaan niemand kan bereik as jy jouself een kant hou nie. Soos Jesus gesê het, hy was die dokter vir die siek mense, is dit ook jou, ek dink jou verantwoordelikheid, om nie jouself onnodiglik te onttrek nie. En ek sê nie, dit is as iemand jou nou uitnooi na een stripklap, moet jy saam gaan, want jy gaan vir die boys wees hoe om een eerlijke ou by een stripklap te wees nie. Dis nie wat ek sê nie. Het gaan nie werk nie. Maar wat ek sê is, as jy in een geselskap inkom, as jy in die change house instap, en die ouwens is bezig met allerhande grappies, ek sê nie, raak deel daarvan nie. Maar ek sê, jy moet nie jouself verwyder die hele tyd nie. Wys vir mense dat jy anders is. Wys vir mense, jy stel nie belang in die klas van goed nie. Want, as jy dit jouself verwyder, gaan jy nie hele kant beïnvloed nie. Ek dink wat belangrik is met dit is, dat jy jouself ken, en soos jy jouself ken, moet mense ook jou ken. Hulle moet weet wat is jou waardes, waarin jy belangstel, waarin jy nie belangstel nie, en wie is jou God en wie is nie. En as jylle jou nie leer ken, gaan mense jou probeer uitnooi om te gaan drink en suip en na sulke klubs toe gaan. Maar met tyd moet het minder word. En as het nie minder word nie, dan moet jy jouself afvra, hoekom dink hierdie ouens nog steeds, is het aanvaarbaar om vir my te vra, kyk gegooi, so kyk hier so, hoekom is het aanvaarbaar as mense vir my kaalvrouwens op 'n selfoon aanstuur. Dit moet nie aanvaarbaar wees nie. En as die mense dink het is aanvaarbaar, dan het jy waarskynlik 'n paar goed gedoen of gesê, of goedgekeer, wat hulle nie 'n duidelike riglyn kon kry oor wie jy is nie. So belangrik het is om jouself nie te verwyder nie. So belangrik is dit om vir die mense seker, of om seker te maak dat die mense weet wie jy is, sodat hulle nie dink dit is aanvaarbaar nie. So ken jy die woord, en weet jy wat advies om vir mense te gee? Ek dink, baie keer hoor ons van goed, en jy sê nie noodwendig iets nie. Ek dink, ek kan aan 2 gevalle spesifiek dink, waar in die laaste 3 jaar my kapteine bezig was om te skuif van hulle vrouens af, en waar ek sessies met hulle in my kantoor gehad het om te verstaan hoekom, want dit is nie vir my reg om te skyn nie, daar is nie een optie daaromtrent nie. En waar jy sonde noem, dit is ook baie keer nodig, om nie net te smile en sê ek stel nie belang nie, maar baie keer is dit nodig, as jy 'n platform het om vanaf te praat. So ek moet voorheen gesê het, as mense nie weet dat jy omgee nie, gee hulle nie om wat jy sê nie. So sodra jy 'n platform het om vanaf te praat, is dit nodig om te sê, hoorie, waarmee jy nou bezig is, kom reg uit die reel uit. Dit is nie reg nie, en jy is bezig met sonde. En baie keer is dit nodig, want die 2 mynkapteine met wie ek dit gedoen het in die laaste 3 jaar, het al 2 hulle skeisake gelos, en is nou nog steeds saam met hulle vrouwens. Net omdat iemand gesê het, ek gaan nie saam met allemaal sê, jy is los jou vrou en gaan nie een bykie rond nie. Dit waarmee jy bezig is, is sonde, en jy moet het los. So, gaan jy minder uitgenooi word na braais toe? Ja, glo so. Maar ek dink, ons het genoeg godvreesende mense in die mynbou om nuwe goeie vriende te maak. Ek meen, julle wat in die mynbou is, en ons is nogal baie vanaf, is goeie voorbeelde daarvan. Ek dink, ons is genoeg om by mekaar te kan bly in die aande en nie saam te gaan drink en ander goeders te doen nie. So, alles wat goed, mooi is, is waarop ons moet fokus. En hierdie paar gaan ek lees. So, in Matteus 5 vers 6 tot 10,
staan daar dat ons geseend is as ons vervolg word. Want aan hulle behoort die koninkryk van God. So as dit vir jou moeilik is in die myn, great. Great. Want dan weet jy, jy is besig met die regte goed. Maar as jy nie teespoed kry nie, dan moet jy vir jouself vra, is daai boodskappe wat ek die hele tyd kry, nie 'n aanduiding dat ek nie met die Here se werk besig is nie. Is ek effektief? Of is ek nie? Want as jy aanhoudend sulke boodskappe kry, waar mense uitnooi na braai toe, stripklap ensovoorts, dan dink hulle dit is aanvaarbaar en hulle ken jou nie. 2 Kronieke 16 vers 9, sy oë gaan oor die aarde en soek die wie sy hart te syne is. Romeine 16 vers 19, almal het gehoor van julle gehoorsaamheid aan die evangelie. Ek is baie bly oor julle en ek sou graag wou sien dat julle alles weet van die goeie en niks wil weet van die slegte nie. Met ander woorde, ons is nie veronderstel om te gaan navors wat is die slegte nie. Behou jou by die goeie. En laat dit 'n voorbeeld wees vir die mense om jou, dat jy is daar vir die goeie en die reg. En dit is hoe jy jou voorbeeld ook kan uitleef. Weet wat reg is en doen dit. Doen alles wat jy doen asof jy dit vir Here doen. Dit staan in Kolossense 3 vers 23. Maak en wees die verskil. Maak jou pa in die hemel trots, want dit is wat ons veronderstel is om te doen. So is die myne maklike plek. Ek verseker nie. Maar as awesome mense in die myn. En ek sou dit nie gekies het om op 'n ander plek te werk nie. Ek geniet dit vreeslik baie. So dis dit. Hoeveel tyd het ek? Nee. Ja, as dit jy was, dan was dit verseker. Dankie vir julle tyd. Jy vraag. Boeta. Primijn, voormijn. So, dit is die dagse story. Twee keer. Ek denk die eerste keer dat ek het half gedoen. Ek het op school in NG groot geword en ek het gedink ek het my hart vir Here gegee. Op universiteit het ek gesien dat ek nie het nie. Want my lekkerste 2 jare was my tweede jaar en my eerste derde jaar. Daai 2 jare was rarig skitterend geweest. My eerste tweede jaar was ek op die vlotboukomitee geweest en my mooi vrou was ook op die vlotboukomitee van haar koshuis. En dit was nie 'n goeie plek in my lewe nie. Dit was strydgrondpad. Daar's nie eers jy kan nie eers doekies omdraai rondtrent nie. En ons het mekaar glad nie ontmoet nie. Nou as jy enigstens weet hoe vlotboukomitees werk, is jy werk vir 'n week, 2 weke konstant 24 uur 'n dag aan 'n vlot. En ek en sy het mekaar nooit ontmoet nie. Wat goed was, want as sy my toe ontmoet het, het ons nie getrou nie. So hoe ek toe tot bekering gekom het is aan die einde van my tweede derde jaar daarop het ons 'n brief gekry van Goldfields af wat gesê het hulle gaan nou ophou om te betaal, want ek het 'n beurs gehad en hulle die brief het gesê ons het 'n maand lank om R91,000 te betaal. Dis wat het op daai stadium was. Dit klink nie nou na baie nie. Ja, en my ma se haarkapper. So ons het 'n maand om daai geld te betaal en dis meer as wat my ma seker saam met al haar goeders gehad het op daai stadium. En hulle betaal nie meer nie, ek is nou klaar met waarskuwing vir daai tyd en dis dit. So alles wat ek gehoop het ek gaan word in die lewe is daarmee heen. Daar's nie meer drome nie. En my ma is ook nou daarmee heen want ek het rondgeneek. So daai wat die Here praat of Jesus praat van uit gebid met angs en bloed en sovoorts, ek het net die bloed gekort en dan het ek dink ek soos hy gevoel voor sy kruisiging. Maar die Here het 'n vreeslike wonderwerk. Nou, ek weet nie of dit as gevolg van my gebede was nie, maar Goldfields was toe oorgekoop. Ek dink, wie het hulle oorgekoop? Glencore, somewhere. Hulle is toe oorgekoop. En die beurskontrakte het nie voorsiening gemaak vir naamverandering nie. So toe een maand, of in januari, toe kry ons 'n brief om te sê, ek skuld hulle niks, hulle skuld my niks.
ek kan aangaan met my lewe. Toe moes ons self betaal, my pa wou nie betaal nie, hy wou niks sê nie, en ons moes my pa fisies dagvaar om by te dra vir my studies. Nou, ek neem hom nie kwalik nie, ek dink ek sal ook in die posisie moeilik geld uitgeef vir iemand wat het duidelik gaan misbruik. Maar gelukkig het die Here ingetree, ek het ander vriende gemaak, twee goeie krogbroers, wat nou in Australië sit, en die Here het mense oor in pad gebring, wat my weer reg gehelp het. So ek het klaar gemaak, en MBA gaan swat, dit ook daarom klaar gemaak, sonder om enig iets te pluk, my vrou ontmoet, jaar voor ons klaar gemaak het. So ja, dit is waar, ek dink die groot omkeer gemete, met die groot gebloedsweet. Hoe oud? Waar is dit? 324, ja, daar rond. So dit is ook een langer story wat ek jou mee kan bezig hou. Ander vraag. Gooi. Soek hier die mic. Die realiteit, die verwysingsraamwerk van, as ek vir julle sê, ons werk, my deel van die maatskappy werk met touwe. En jy dink aan 'n tou, nee, vat hierdie, as julle na hom wil kyk, stuur hom om. En dan, die verskil tussen die tou wat jy in jou gedagte het, en daai ding is hoe groot die mind verskil, en enige opset, dink ek werk sy opset daar buite. So, as die ding wat sê, ek werk op die myn, want my brein is klein, maar groot klippe klein en klein klippe fyn. So, hierdie ouwens maak die groot klippe klein, en ons al ouwens wat die klein klippe fyn maak, dit is die metallurge, wat die materiaal uithaal, metaal, wat die metaal uithaal, en ons is die dienstdepartemente. Ons werk is om die, nie die klippe te breek, maar die myners te breek, nie? Want die myner wat nie gebreek is nie, kry nie bonus nie in die myn nie. So, dit is my myn werk. Het iemand nodig om te blameer as ons nie kan wen. Dis hoe dit werk. Dis hoe dit werk. So, ja, ek het nie 'n uur nie. Ek wil net vanaand tot die punt kom, maar ek het gedink toe die onderwerp opkom, weet, hoe kom het mens praat oor 'n myn? Wat maak 'n myn verskillend van ander plekke? Ek meen, elke beroep wat daar is, en ek kan jou lang stories oor die beroep vertel. So, medisyte het artikel geskryf oor daglichtterapie vir mense wat in 'n koma is, wat ek gehoor het. So hulle het op 'n fluorescent lig afgekom, wat dieselfde golflengte het as die son. So as hy in 'n koma is, sit hulle daai lig aan, dag en nag, en die ou kom vinniger uit die koma uit. Maar hulle het dit nie ontwerp nie. Die daglichtterapie kom uit kernkrag, nie fabriek nie, sentraal is seker die beter woord vandaan. Van die mense wat dit bestuur, het agtergekom dat hulle werkers is allemaal depressief en hulle allemaal het een of ander afhanklikheid aan ons drank, dwelms, wat ook al. En toe hulle begin navorsings doen, kom hulle achter, jy kan nie een ou elke dag een wit oorjas laat aantrek om deur een deur in een steriele area laat inloop, een conveyorbelt by hom voorbij laat gaan, handskoene, masker, en dit doen die selfde ding oor, en oor, en oor, en oor nie. En daar het ek besef, 'n myn is nie 'n grap nie. So ek het die voorreg gehad om 'n skietsertifikaat te doen, so ek dink ek is een van die min ingenieur wat eindelijk al produksie moes lever. Het is nou baie makkeliker as die ouwens wat al voltyds al van verantwoordelik was, maar ek het in 'n stoup gewerk, so stoup is so hoog, jylle weet, hoeveel is soos myners wat ondergrond werk, en hoeveel is dienstdepartemente of myners ondergrond, dienstdepartemente. So die wat nie weet nie, ek dink die plek waar die dunste afbou uit is, stouping hoog, is waar ek by Impala was, my gemiddelde buite van die stoup was 86 cm, dis waar ons werk.
So vat 'n graaf en gewerk in jou tuin, van jou knie af. Nee, dan, en kyk hoe lank jy uithou. Nee, dan vat jy dieselfde graaf en gewerk jy van jou knie af, wat die dak 'n meter bo jou kop is. Jy doen dieselfde werk, tel swaar goed op, met een plek sit, stamp jou kop die hele tyd, jou rug is velle af, en dit is onmenslik warm. So, virgin rok temperatuur, dit waarin jy die rok temperatuur, die klipse temperatuur is jy dan vat, 75 na 80 grade Celsius. Dit is hoekom my koue lucht moet deurgaan, en dit is hoekom my water ongrond moet wees. Maar dit vat het nie heeltemal weg nie. Dit is bitter warm nie. So stuur jy ou elke dag in die omgeving, dit raas, baie, want jy gebruik lichtdruk. Jy kan nie sien nie, jy sien daar waar jou lampie vir jou wys. Jy kan nie ou langs jou hoor nie. Van hier al werk jy met jou hande, nie? En jy doen dieselfde ding elke dag oor en oor en oor. Vandag doen jy alles 100% reg, dan druk jy plofstof daarin, dan skiet jy dit in stikke, maak jy sin nie, dan kom jy morgen daar, is alles in stikke, dan begin jy oor. Dan doen jy het alles 100% reg, dan druk jy plofstof in die gaatjies, dan skiet jy dit stikke. Dit is die een ding. Die tweede ding van 'n myn is, nie, ek kan nie in 'n ander industrie dink, al wat my opgekom is oorlog. Ek kan nie in 'n ander industrie dink, nie, waar elke ou elke dag een doelwit het nie. Jy het die doelwit vandag en jy moet omlewe, en dis voorbij, klaar, daar is nie. Dit wat jy vandag mis, kan jy morgen kry nie. Beplanning word so gedoen, 22, 23 skofte in 'n maand. Ouens, ek dink hulle plan 18 skofte, so jy kry so 3 of 4 skofte vir wat jy nie weet nie. Nou blaas elke dag alles stikkend, nie, en dink jy het... Of dan kom ons en ons breek hulle moed, nee. Want as hulle 3 of 4 kanse verspeel en dan kom ons en dan vat ons nog 1 of 2 daarby. Dat is verby. Ek kan dit nie inhaal nie. Dit is 'n myn, nee. En die realiteit, en die woorde wat ek nou gebruik, skets dit ook nie heeltemal nie, nee. Maar wat dit veroorsaak is, jy kan nie jou karakter wegsteek nie. Nie in so 'n omgeving nie. Almal weet wie jy is. Want jy word elke dag in 'n situasie geplaas waar jou beginsels getoets word. En jy kry baie ouens, ja, wat glad nie karakter het nie, so hulle probeer inpas. So die vrot appel, maak jy hele mandjie vrot. Nee, en oor het jy moet, die type ou nie, wat hy werk oor en oor en oor en oor en oor en oor en oor doen nie, is, hoe jy gesê, is een beautiful ou, sê om die herken. Maar ongelukkig, nee, op een afstand, probeer ouwens, jy moet een of anders kans op front bou, nee, want, het is moeilik, om met jouself geconfronteerd te word op dagelikse basis, en dan probeer jy ouwens wat kry, wat in die kultuur inpas, nee, en dan kry jy die bose kringloop, van mense, is wie hulle nie eintlik is nie, en doen wat hulle nie eintlik moet doen nie. So ek het, geloof is vir my nog, tot ek hier gekom het, was dit 'n baie persoonlike ding, so ek is nie 'n groot disipel nie. So die vraag is met, hoe tree jy in 'n myn op? En Johan het genoem, jou waardes en jou beginsels, sê vir almal wie jy is. So ek hoef nie, het is verkeerde ding om te sê, jy het vir ons het gesê, nee, wie, wat moet die woorde gebruik, wees die disipel en gebruik dan woorde of... Ja, het is verkeerd, het is nie bybelse beginsel nie, nee. Maar vir my per die myne dit gewerk, soos hy gesê, jy neem net nie deel nie, en mense begin achterkom. Het is nie anders hier die ouwe is nie, is dit nou jou taal is, of wat jy nou kyk, of wat ook al. Nou, net ek gemis wat ek ook sê verder. Stak ook my tyd voorbij. So ja, jy kan nie, as jy nie regte christelike beginsels sê, jy kan jy nie op 'n myn werk en sê, jy is 'n christen, jy gaan soos dit uitgevang word. En jy sal op bespotting van gemaak word. En op 'n myn nie, is dit eintlik baie moeilik. Vir my was dit baie moeilik gewees om disciples te maak deur woorde. Want in omgeving soos daarin nie, is dit vir my baie die geval gewees van werp jou perels vir die swyne. Daar is soveel mense op 'n myn. As gevolg van die omstandighede waar hulle werk en die druk waaronder hulle is, wat nie sal skroom om
een bespotting te maken van je geloof niet. Maar het is niet verskoning om niet een gelovig op een mijn te wees nie. Want dan val je terug en sê wel, as ek nie my woorde kan gebruiken en jy het my dade dit getuig. So, ja, dis waarmee ek wil afsluit. Hoe hoor jy in die myn opgaan, hoe meer feite moet jy uitwys, want jy moet die proces rig, en moet mense rig, en jy moet dit aan die gang hou, sodat jy nie hulle produksie beïnvloed nie. So uit die aard van die saak kom jy in moeilike situasies, jy moet discipline handhaaf. So, hoe handhaaf jy discipline as jy sê jy's 'n Christen? Want jy moet mense sê, jy sien meer werk vir jou nie. Dis jou besluit. Jy weet uit 'n vrou en uit kinders. Nee, nou waar kom jy die beginsel van liefde in? Hoe kan jy dit doen aan sy gesin? En het kom terug. Nou, as mense jou karakter ken, en hulle ken jou beginsels, nee, sal hulle nie bevraagteken as jy besluit te neem nie. Hulle sal weet, het is reg. Kan jy nou dalk insien hoekom jy bestuurder het gedoen het nie, en jy hoef nie skaam te wees vir wie jy is nie, jy kan in die dorp loop nie, en dan gaan mense wees en sê, dis die ou en dis die ou en dis die ou wat dit en dat nie, maar as jy beginsel reg is, en jou karakter is reg en is Bybel gegrond te gefundeer nie, hoef jy nie af te kyk nie. En jy hoef nie te buig en te sê om in te pas, gaan ek nie sulke goed doen nie. Ja. Ja, ek dink ons allemaal het verskillende paaie wat ons vat in een, as ek nou specifiek die myn vat. Party mense se pad is makkeliker, party mense se paaie is moeiliker. Maar party keer is, soos jy sê, dissipline nodig. En dit is nie lekker nie, maar dit is party keer nodig. En sover jy kan, moet jy maar die twee probeer split die persoonlikheid. Ek onthou iets van Chip, maar ek onthou nie wat. O ja. Chip Ingram het altyd gesê, jy moet discipline sandwich met liefde. Maar ek dink, dit is meer een gesin van waar jy iemand probeer coach. As jy iemand afdank, is al baie moeilik om liefde te sit voor en na die tyd. Maar baie keer is dit ongelukkig nodig. En jy moet dit baie keer doen om ander mense se lewens te red. Wat ook nodig is. So ja, dis dit vir vanaand, denk ek, ne? Goed. Ok, dankie. Ek is dankbaar, Jaco, ek het in my leven nog nie gedink dat iemand werk in 'n plek wat so laag is as 'n graaf nie. Dit is, ek kan nie dit, ek het dit nou letterlik verboureerd gemaakt terwyl jy praat, dit denk ek, ek kan glad nie in nou spasies in nie. Anyway, dis hoekom ek nie by myn is nie. Volgende week gaan my skoonpaas een bykie deel oor familie, en ek denk, dis dalk die een aspect wat by alle werke maar die selfde is. Jy is een mynkaptein, of jy is een baas by een myn, en by een school was het maar die selfde, jy is onderwijzer by een school, dan seker is goeders wat so werk, of jy het een besigheid, en jy is die baas by een besigheid, maar as jy by die huis kom, dan is jy net een pa, en een man, en daar so luister allemaal nie wat jy sê nie. Jy maak net wat ek sê, jy boer net die, en jy maak jou bed net die op, en het werk nie so nie, en ons sien uit om volgende week te hoor van dit, van myn en familie, en gesinne saam, en hoe mis mens nie daai twee, hoe meng mens nie daai twee met mekaar op nie, goed. Vir ons wat hier so is, is 10-10 in die goeders wat ons gehoor het uit hierdie uit, is goeders wat ons reeds doen, maar dit is wat dit is om disciples te maak, om dit wat mens hoor te vat na ander plek doen. As jy iemand sien wat op 'n area is, wat sikkel na area is, om te sê, hoor jy, ek was op 'n plek, en ek dink jy moet ook bykie van jou gesprekke sandwich, met liefde. En ek dink jy moet ook, mooi wat jy gesê het, Johan, is die goeders was liefde, om liefde te hê, tweede ene was om nie te oordeel nie, daarin was om nie te buig nie. En ek dink daai die buig het my gevang. Want baie keer as mense hart sag is, dan wil jy buig, en dan buig jy op beginsel, en op die einde buig daai jou nie in die rug, en dan sê het, oma, jy dit en dit gesê, so eindelijk is jy leenaar, om te staan by dit wat mense gesê het. So goed, kom ons bid, maak ons klaar. Vader, dankie vir die liefde, dankie vir die aand. Here, ons harte is om u te behaag, Here.
ons harte is, Vader, om U te eer. En Vader, ek bid, Here, dat dit wat vanavond gesê is, Here, in ons harte sal inspreek. En Vader, ek bid, Here, dat dit wat ons doen, Vader, sal doen om die koninkryk te bevoordeel, Here. En Vader, ons het U lief en ons wil U eer. Amen. Great. Ek hoop julle het 'n wonderlike aand.